Goeiedag, mijn naam is Jacques Skutte en het is so lekker om vandaag saam met jou te kan kuier. Nou, ons begin vandaag een nieuwe reeks wat ons so bietjie praat oor die hele gedachte van vertrouwen, vertrouwen vir 2022 en waar ons ook een geleentheid gaan gee waar ons gaan sê dankie vir die Here vir 2021. So loop asseblief hierdie pad saam met ons en ons vertrouw regtig dat die Here inpak in jou leven gaan hê. Ek wil vandag so begin met die story van Judy. So paar jaar gelede het ek by Judy se doodsbed gestaan. Judy was iemand wat vir jare lang saam met ons by Doxa Deo gejourney het, elke sondag sy en haar man in die kerk, en toe op 'n dag verneem sy dat sy kanker het. En die story wil ek vandag vir jou vertel waar ek by haar bed gestaan het, en het Judy so in een fetuspositie gelê het van al die pyn van die lichaam wat deurtrek was van kanker. En toe ek in die kar gesit het en ek en Benny wat saam soen toe gery het, het ons eindelijk gebid en gesê, Here, help ons vandag, wat sê ons va? Ek kan onthou toe ons daar in die kamer kom, haar man en haar familie daar gestaan en hulle was, mens kon die droefheid op hulle gesigte sien en die benauwdheid. En toe ek aan Judy raak en sê, hi Judy, hoe gaan het? Sy krul van die pyn. Toe kyk sy na my en so opgewonde, sê sy, nee, dit gaan goed met haar en sy is so blij om ons te kan sien. En op die einde van die dag bid Judy vir ons en plaas ons vir haar. En Judy seën ons met woorde. En Judy straal net hierdie liefde van God uit. Ons loop al weg. Dit was nog nie eens by die kar nie, toe is Judy oorlede. En het my so diep getref, want daar is net sekere mense wat hierdie onwrikbare geloof in God het. Dit maak nie saak hoe dit met hulle gaan nie. Hulle het hierdie vaste vertroue in die Here. En hulle het net geleer om verby hulle omstandighede te leef. En my vraag is, hoe is dit moontlik? En wanneer ons kyk vandag na 2022, met wat se oë kyk ons? Wat se vertroue, wat se hoop is daar hier binne in ons? 'N soortgelyke story kry ons in 2 Korintiërs waar Paulus skryf oor sy lewe. En dit blyk vir ons duidelik uit hierdie gedeelte uit wat ons kan aflei waar Lukas vir ons skryf Handelinge 19 waar hy meer oor hierdie gedeelte verduidelik waar Paulus in die tronk was en toe was daar hierdie geweldige oproer as gevolg van hierdie beweging wat Paulus hulle teweeg gebring het en die hele dorpie was bedreig skielik deur alles wat gebeur het en van die afgode waarteen Paulus hulle gepreek het en skielik het mense besef hulle gaan hulle werk verloor en as toe sa hierdie dorpsvergadering in die amfitheater in Efese en die mense het verskriklik in oproer gekom teen hierdie die mense van die weg, hierdie mense van die koninkryk van God. En dan skryf Paulus in die gedeelte in 2 Korintiërs 1 vers 8 oor sy belewenis en net hoe diep het hom geraak het. En Paulus het eintlik 'n tipe van 'n ineenstorting gehad, maar dan skryf hy hoe hy daar uitgekom het. Hoor wat sê hy? Ek lees vir jou die Message vertaling 2 Korintiërs 1 vanaf vers 8. We don't want you in the dark, friends. About how hard it was when all this came down on us in the Asia province. It was so bad we didn't think we were going to make it. We felt like we've been sent to death row, that it was all over for us. Miskien het jy ergens in hierdie jaar, het al seker goed met jou gebeur, waar jy ook aan die einde gekom het en gesê het, Here, ek weet nie, hoe gaan ek het maak nie. Dalk het al goed met jou gebeur, dalk het jy verliese gehad, dalk het al familie afsterwe as gevolg van COVID, en wat se omstandighede, jou besigheid, jou gesin, het jy net geweldige uitdagings gehad. Hoor nou wat skryf Paulus, hy sê, as it turned out, it was the best thing that could have happened. Instead of trusting in our own strength or wits to get out of it, we were forced to trust God totally. Joh, hierdie woorde het my so diep getref. We were forced to trust God totally. Was jy al op daai plek in jou lewe, waar jy besef het, dat het is net God, en vertroue in God? Judy lê daar in hierdie geweldige pyn,
Daar was nooit een woord van, hoe kom die Heere nie, hoe kom dit, hoe kom dit. Dit was hierdie absolute vertrouwen in God. Paulus kom op hierdie plek waar hy uitgedaag word en waar hy eindelijk een type van een ineenstorting het. Oor al die uitdagings, hy die beste bedoelings gehad en nou draai die volk teen hom. En hy sê, hy weet nie hoe hy dit gemaakt het nie. Hy sê, maar op die einde van die dag het hy besef, dis eindelijk die beste ding wat om kon gebeur het, because we were forced to trust God totally. Not a bad idea since he's the God who raised the dead and healed it, rescue us from certain doom. Hoor nou mooi, and he'll do it again, rescuing us as many times as we need rescuing. Daarom wil ik vandaag voor jou sê, ons weet niet wat 2022 gaan inhou nie. Maar één ding het ons geleer vandaag is om totally op God te vertrouwen. En met hierdie woorde wil ik jou bemoedig voor die toekomst. Hij is reeds in 2022. Hij is die een wat reeds weet wat gebeurt. Ons is sy kinders. Ons behoort aan hom. Daarom kan ons totaal en al staat maak en vertrouw op hom. Dan skryf Paulus verder in die vierde hoofdstuk. Nou ons weet het was alles nest briewe. Maar dan sê hy sê listen. Hy sê, since God has so generously let us in on what he is doing, we're not about to throw up our hands and walk off the job just because we run into occasional hard times. Paulus sê, hierdie uitdagings wat ons gehad het, hierdie hele dorp wat teen ons opgestaan het, ons gaan nie skielik net ons handen in die lucht gooi en sê, ach, dis nie meer die moeite werd nie. Hy sê, nee. Hy sê, maar God is by ons, God is in ons. Vers 6 sê, it started when God said, light up the darkness and our lives filled up with light as we saw and understood God in the face of Christ, all bright and beautiful. Dit het begin toe die Heere vir ons gesê het, ek gaan hierdie aarde vul met my heerlijkheid. Dit het begin toe die Heere gesê het, in 2 Korintiërs 5 vers 7, nou dat jy in Christus is, nieuwe skepping, ek is bezig om alles nie te maak. Dit het daar begin, daar het die uitdagings begin. En ons is elke dag as Christene bezig om saam met God te werk waarna hy ons ingenooi het om deel te wees van sy proces. En ons is nou die sout in die lig vir hierdie wereld en hierdie donker tye waar mense soek na hoop. Is ons die mense wat kan sê, listen, we were forced to trust God totally. Hy sê in vers 7, hy sê, luister man, hy sê, ons is maar eindelijk net kleipotte. Binnen in ons het ons hierdie skat. Wat is hierdie skat? This is the secret. God in you, Christ in you, Christus in jou. Christus is die een wat vir jou die kracht en die energie gee. En in vers 13 van hoofdstuk 4 sê hy, en omdat ons dieselfde gees van geloof het, luister, ons het dieselfde gees wat Christus uit die dode uit opgewek het, het ons ook vandag in ons. En wanneer ons kyk na hierdie onsekere 2022, weet ons, Christus is reeds daar. Ons weet dat dieselfde gees wat in Christus is, wat kyk na die toekoms, is ook in ons. Soos geskrywe is, ek het geglo, daarom het ek gespreek. Glo ons ook, daarom spreek ons. As Paulus hierdie gedeelte, hierdie sinsnede sê, ek het geglo, daarom het ek gespreek, dan haal hy 'n gedeelte uit Psalm 116 aan, waar Dawid sê, ons het dieselfde gees van geloof as die skrywer van Psalm 116. Dan sê hy die volgende, ons glo en so spreek ons. Dit waarvan ons oortuig is, spreek ons met durf en gesag. Ons glo en so spreek ons. En so glo ons dat God besig is om hierdie hele aarde te vul met sy heerlikheid, met sy teenwoordigheid. Ons glo dat Christus in ons is. En omdat Christus in ons is, waar Christus is, is daar geen gebrek nie. Waar Christus is, is daar altyd hoop. Waar Christus is, is daar altyd lig. Waar Christus is, kan daar nie duisternis wees nie. En Christus is in ons en by ons. En daarom, as ons kyk na 2022 met al sy uitdagings, hierdie woeka wereld, volatility waarin ons lees, uncertainty waarin ons vastgevang word, die toekoms, ambiguity, en ons is vastgevang daarin, dan kyk ons daarna en sê ons, ons sien kans vanmôre, want God is by ons. We were forced to trust God totally. Ek het geglo,
Daarom het ek gespreek. Ek glo dat God by my is. Psalm 116, die gedeelte wat David skryf, skryf hy in vers 10 in die Good News vertaling so mooi. Hy sê, I kept on believing, even when I said, I am completely crushed. Die Here is met ons, man. Die Here gaan ons help. Selfe Paulus skryf in Efesiërs 1 vers 19, oh, the utter extravagance of his work in us, who trust him, endless energy, boundless strength. God is die een wat vir ons die krag gee. Soos hy vir Judy, toe sy daar in haar fysische pyn gelê, die krag gegee het om toe ons sy ons sien, haar gesigie op te helder, en sy ons te vat en sy vir ons te bid. So beleef ons baie uitdagings. Almal van ons is deel van hierdie leef in hierdie gebroke wereld. Maar die gees wat binnen in ons, we were forced to trust God totally. Efesiërs 3 vers 12 skryf Paulus so mooi, sy geloof in ons gee ons lewe integriteit. Omdat ons in hom verenig is, spreek ons met dieselfde deursigtigheid en met onverskrokke durf. Hoekom? Omdat ons in hom is, onverskrokke durf. Hy is ons vertrekpunt en ons toegang tot elke mens. Jy weet, die Bybel sê, woord en lewe lê in die mag van die tong. En as ek vandag vir jou iets kan sê vir 2022, kom ons spreek lewe. Kom ons spreek hierdie Jesus lewe. Kom ons praat met hierdie onverskrokke durf. Kom ons dit wat ons glo in Christus, kom ons spreek ooreenkomstig. Onthou, hy is reeds in 2022. Ek en jy moet verstaan dat ons met dieselfde durf kan praat, as waarmee hy praat, Christus gepraat het. Hoor hoe mooi sê Efesiërs 3 vers 21 in die New King James vertaling, hy sê, now unto him that is able to do exceedingly, abundantly, above all that we ask or think, according to the power that worketh within us. 2 Korintiërs 9 vers 8 sê, and God is able to make all grace abound toward you, that you, always having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Ek wil jou vandag aanmoedig, wanneer ons na 2022 kyk, onseker, maar hier is wat ons kan weet, God is by ons, en God is in ons. COVID het ons dalk gemaak, wat Paulus sê, I was forced to trust God totally. Baie keer gee die lewe vir jou side tackles en goed gebeur met jou, wat jy nie verwag het. Soos Paulus nie verwag het, dat die mense in Efese in opstand kon kom. Jy weet, hulle sê die theater vat tot 25.000 mense. Hy hele dorpe het saamgetrek, neem Paulus, en dit het hom so diep geraak, dat hy gevoel het, hy het die einde van sy krag gekom. Maar dan sê hy, I was forced to trust God totally. Mag jy vir 2022 totaal en al op God vertrou. Nou ons hier in die tuinroute het gesê, daar is 'n paar goed, waarop ons die Here wil vertrou, en jy is deel daarvan, en wil jy nie saam met ons die Here vertrou, en jou geloof in aksie sit nie. Een van die skrifgedeeltes wat die Here vir ons gegee het, was in Openbaring 22 vers 2, waar hy sê, tussen die hoofstraat van die stad aan die een kant, en die rivier aan die ander kant, staan daar die boom van die lewe. Hy dra 12 keer 'n jaar vrugte, elke maand lewer sy vrug. Die blare van die boom bring genesing vir die nasies. Ons glo die Here het ons as Doxa Deo en vir jou hier geplaas in die tuinroete. En ek en jy, oral waar ons rond beweeg, is soos ons soos bome van lewe. Daar waar geen hoop is in situasies, daar kom ons met die woord van die Here, daar kom ons met die Jesus lewe, daar bring ons lewe. Ons lewe is eintlik soos blare van 'n boom wat afval en genesing vir die nasies bring. Ons bring genesing vir hierdie streek, ons bring hoop vir hierdie streek, ons vertrou die Here dat sy woord wat hy gespreek het, dat hierdie streek sal vol word van die heerlikheid van die Here, sal deur my lewe plaasvind.
Habakuk 2 vers 14, die aarde zal vol worden met die kennis van die heerlijkheid. Openbaring 21 vers 5, en hij wat op die troon sit sê, ek maak alles niet. So ons vertrouw die Heere in 2022, dat die Heere sy heerlijkheid naar die tuinroute zal komen door ons levens. Praktisch vertrouw ons die Heere dat ons een groot inpak als gemeente zal maken binnen die tuinroute. Vertrouw samen met ons voor ons discipelskap processen. Ons vertrouw die Heere vir groepen in ons woonareas, oorals waar mense in woonareas is, dat al groepen gevestig sal word. Vertrouw asseblief saam met ons vir die Heere vir finansies, vir 'n skolewerker in die George omgeving. Vertrouw saam met ons vir die planting van die George gemeente en faciliteite van die George gemeente. Dan vertrouw ook samen met ons voor die nodige voorziening van finansies, voor klanktoerusting en al die toerusting wat ons nou in die George Campus moet vooraankoop. En dan vertrouw ik alsjeblieft samen met ons dat in George en so ook in Mossel Bay voor die kerkeenheidsbeweging waarvan ons deel is en dat ons samen die ander lewegevende gemeentes rechtig een groot impact zal maken binnen in ons omgevings. Ik wil afsluiten en sê, ek wil jou uitdaag, wil jy nie hierdie week saam met jou gesin gaan sit? En hierdie week net een lysie gaan maak en sê, Here, waarvoor vertrou ons u vir 2022? Skryf dit neer. Nou gaan ons jou vra om dit aan ons te stuur en oor 'n jaar van nou af gaan ons dit aan jou terugstuur. En elke jaar sien ons hoeveel mense wat dit ingevul het en vormpies vir ons gestuur het, en ons stuur het oor 'n jaar vir jou terug, sê, joh, ek kan nie geloof wat die Heere gedoen het nie, maar dit is omdat hy ons lief het, dat hy saam met ons hierdie pad loop. Kom, ek bid saam met jou. Hemelse Vader, dankie dat u ons rots is, dankie dat u ons anker is, dankie dat u ons u vandag kan vertrou vir die jaar 2022. Dankie daarvoor, we were forced to trust God. En dankie dat ons weet, U sê, sal ons nooit begewe en ons nooit verlaat. U is ons God wat altyd by ons is, saam met ons hierdie pad loop. En ons eer U daarvoor, in Jesus naam. Amen. Graag wil ek jou net vertel hoe jy kan deel wees van hierdie hele vertroue en dankie sê. Jy kan die QR code download, of jy kan naar die website toe gaan en net klik op die QR code. Jy kan ook op die website een vorm gaan invul, of jy kan vir ons een WhatsApp stuur, waarin jy dan vir ons sê, waarvoor vertrou jy die Here vir 2022, maar dan ook aan die ander kant, waarvoor is ons dankbaar vir die Here vir 2021. En dan sit jy net vir ons jou e-mail adres daarby, en oor 'n jaar van nou af sal ons dit dan vir jou terugstuur, en dan gaan dit jou geloof versterk. Baie dankie dat jy vandag deel was van ons diens. Mag God jou seën en dankie dat jy 'n verskil maak in die tuinroete.